pure sondig na aan hulle daders. Christus spreek, kom na my toe, allemaal wat vermoeid en belas is, en ek sal hulle rus gee, Matteus 11 vers 28, sondag die 26ste juni. God wat my baie en bange nodig laat sien het, sal my weer lewend maak. Psalm 71 vers 20, vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek aan julle, nie soos die wereld gee, gee ek aan julle nie, laat julle hart nie ontsteld word en bang wees nie, Johannes 14 vers 27, en die gesang, vrede voors en eer op oorlog, U wat na die aardse strijd in die hoë hemel woning nou regeer, in heerlikheid, neergeboe aan die voete, bring ek U my vreugde groete. Na U setel daar omhoog, hef geloofig ek my oog, en dan sluit die oog vir die gebed. Here ons verlosser, terwyl ons vandag aanbid, word ons aan die uitstorting van die Heilige Gees herinner. Help ons om ons nie oor die nietighede te bekommer nie. Ons smeek U, liewe Heer, stuur die Heilige Gees en vernuwe ons denke, verander ons lewens, neem beheer van ons sinne, seën ons families deur die leiding en beskerming van die Heilige Gees. Amen. Ek lees vir u Jona 3, die opskrif waarskuwing van Jona aan Nineve. Die woord van die Here het die tweede keer tot Jona gekom. Staan op, ga na Nineve, die groot stad, en verkondig aan die stad die boodskap wat ek aan jou opdra. Jona het opgestaan en na Nineve gegaan, soos die Here hom beveel het. Nineve was 'n uitsonderlike groot stad, 3 dae se loop van kant tot kant. Jona het begin om die stad binne te gaan, 'n dag se loop ver. Hy het uitgeroep, nog net 40 dae, dan word Nineve verwoes. Die mense van Nineve het toe in God geglo en 'n vasdag uitgeroep, en hulle het almal, belangrik en onbelangrik, rouklere aangetrek. Toe die berig die koning van Nineve bereik, het hy van sy troon af opgestaan, sy koningsmantel afgegooi, 'n roukleed omgehang en in die stof gaan sit. Hy het in Nineve laat afkondig, op laas van die koning en sy belangrike ambtenare. Niemand mag aan enigiets proe nie, nie mens of dier, beeste of kleinvee nie. Hulle mag nie eet of water drink nie. Mens en dier moet met 'n roukleed bedek wees. Die mense moet God ernstig aanroep en elkeen moet hom bekeer van sy slegte gedrag en van die geweld wat aan sy hande kleef. Wie weet, dalk draai God terug en het hy berou. Dalk draai hy om, weg van die brandende troon, sodat ons nie vergaan nie. Vers 10, God het gesien wat hulle doen, dat hulle teruggedraai het van die verkeerde pad. God was jammer dat hy gesê het, hy gaan 'n ramp oor hulle bring, en hy het dit toe nie uitgevoer nie. Tot sover.
congregation receive the benediction from the Lord. The Lord bless you and keep you. The Lord let his face shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace.